Ja, nou is ons weer gereed vir die volgende sessie, waarin ons gaan luister na professor Greyling. Terwyl hy na vore kom, wil ek sê dat hy alreeds baie lang bedieningstydperk agter die rug het. Vir baie jare was hy reeds bedrywig met hierdie groot werk onder die Indiërs gewerk. Hy is een van die eerste sendelinge van die NG Kerk, onder die Hindoes en die Moslems gewerk, en 70 jaar in die Weskaap, en hy is dosent aan Bybelkunde, die UWK vir 5 jaar gewees het, diepgaande studies en doktersgraad in die sending wetenskap behaal, en is vir ons 'n baie groot voorreg. Ek sê sommer broer Chris vir hom, om vandag hier te kan saam met ons te kan hê, dat hy ons kan toespreek oor die Koran, oor die genade en die goedheid van Allah. En daarna gebruiklik gaan ons ook geleentheid gee vir vrae wat u kan stel. So ek stel hom nou met genoeg aan die woord. Baie dankie. Kan ek nie aansien, sê aan. My vrou se groot benoudheid is dat ek hierdie ding nie sal laat val. Ek weet, sy keer altyd dat ek weet nie of ek nie voel vir myself en maak nie of ek gevoel van haar en maak nie, maar kan jy my goed doen. Dankie. Lieve vriende, ek het gesê, die opdracht aan my gegee is om saam met u te kyk na die Koran, wat die Koran sê oor die genade en oor die goedheid van God. Nou het professor Els al gesê dat die oomblik as mens na die Koran te gaan, dan het jy tot die enerzijds die probleem dat om die islam te verstaan, die mens kan die islam nie verstaan sonder om die Koran te verstaan. Die Koran speel in die islam dieselfde rol as wat Jezus speel in die Christendom. Ons moet nie Mohammed en Jezus met mekaar vergelyk as ek so maar stel. Want dit is vir die moslim is Mohammed 'n profeet. Hy mag die laaste profeet wees, hy mag een van die grootste profete wees, maar hy is meer as profeet in die sin dat hy is nie net 'n nabi nie, maar hy is ook 'n rasool, God se krisisprofeet vir Arabië en die moderne moslims sê vir die hele wêreld, maar Jesus is ook 'n rasool. So die oomblik as ons na die islam gaan kyk, dan speel Jezus, ek sê die Koran in werklikheid, dieselfde rol as wat Jezus vir ons speel. Vir ons as Christene is Jezus die woord van God. Hy is die openbaring van God, nie alleen in wat hy geleer het nie, maar in sy lewe, in sy wonderwerke, in sy sterwe, in sy opstanding. Daar leer ons werklik God se woord ken. Hy is God se woord wat vlees geword. Maar in die islam het God se woord boek geword, die Koran. En daarom word die Koran ook op 'n besondere wyse gehanteer deur moslems. Die Koran is nie Koran as hy in 'n vertaling voor u lê. Dit is die Koran nie, dit is 'n verklaring van die Koran. Die Koran is alleen die Koran soos hy in die Arabies staan. En daarom moet enige persoon wat 'n moslim is, ook die Koran uit sy kop uitleer so ver as moontlik. En as hy die Koran ten volle uit sy kop uitgeleer het, dan kry hy 'n titel, dan sê Hafiz. In die maand Ramadan word die hele Koran onder leiding van hierdie mense wat die Koran ken,
voorgedra, dwarsdeur gelees in daardie maand se tyd. Die Koran, as 'n vrou menstrueer, mag sy nie aan die Koran vat, maar dan sê onrein. Jy mag nie die Koran, ek het net toe sit ek die Koran weer hier op die grond laas my neer daarso, omdat daar nie ander plekkie is om hom neer te sit nie. Jy doen dit nie met die Koran. Jy dra nooit die Koran onderkant jou naal. Jy sit hom nooit op, ek ons onder 'n ander boek. Hy moet altyd daar bo lê. Hy word dus op 'n besondere manier gehanteer, want dit is woord van God. En as ek dus na die Koran gaan kyk, saam met u, dan wil ek kyk na een van die temas wat beskou word as die een groot deurlopende thema. En dit gaan oor die genade en die goedheid van God. Birkeland en ander sê, en ek het dit daar vir u op skrif, u het seker gesien dat my lesentjie is daar vir u in 'n verkorte vorm op skrif gestel. Ek sal net een of twee korreksies aanbring daar by die tikwerk. Maar daar het ek vir u gesê hoe Birkeland sê dat die goedheid van God is aan werklikheid die sentrale tema van die Koran. En dit kan ons alreeds sien, en nou spring ek so 'n bietjie vooruit eintlik op wat u daar het, na punt 2 toe, dat as mens die Koran lees, dan begin die 114 soeras, byna al, met die woorde Bismillahi Rahmani Rahim, in die naam van Allah, die barmhartige, wat ook barmhartigheid bewys. En dis een van die korreksies, en daarom loop ek myself 'n bietjie vooruit, wat ek net wil hê, u moet aanbring daar, op die tikwerk, in die tweede lyn, by punt 2, in die middel van die eerste bladsy. Indien u die Koran lees, sal u merk, in al die soeras, waarby een begin met die Arabiese woorde, Bismillahi Rahmani Rahimi, daar moet hy M-I daarby kom. Dit het uitgevang. En dan natuurlijk die persoon, zijn naam net laatst aan, is Yusuf Ali. Niet Yusai Ali, Yusuf Ali. Maar die woorden Bismillah, als een moslim zelfs begint eten, dan sê je dankgebed aan tafel, dan sê Bismillah, in die naam van Allah. En dan kan mens maar eten. Baie keer by moslim vriende gekom en sê hulle, nou Bismillah maar, nee. So begin maar eet, sê Bismillah eet, nog wacht. Maar die gedagte van Bismillahi Rahmani Rahimi, Rahman, God is Rahman, hy is genadig, maar hy is ook Rahim, in die sin dat hy is nie net genadig in sy wese, maar hy bewys ook genadig. Nee. So God is genadig in sy wese en in sy daad. Byna dieselfde gedagte wat ons in die Nuwe Testament kry, ook oor die liefde van God. God is liefde, sê 1 Johannes. Maar God het sy liefde aan ons bewys deur sy seun vir ons te gee. So God is nie alleen liefde in sy wese. God bewys sy liefde. As die Here Jesus praat oor liefde, dan sê hy groter liefde, niemand is dit nie, as iemand wat sy lewe vir sy vriende gee. So jou liefde moet bewys word. Om net te sê, jy het lief, maar jy bewys geen liefde nie. My vrou sal na my tevrede wees. Liefde is ook iets wat bewys moet word. Genade, God is nie net genadig nie, hy bewys genade. En al die soeras, soos ek sê, behalwe 1, begin met daardie woord. Dan kan jy sien dat die genade van God is 'n besondere sterk eienskap of 'n komponent van die Koran. God is die God wat genadig is en genade bewys. En as u met 'n moslim in gesprek kan u gerus maar daar begin. Wat beteken dit? Dat God nie alleen genadig is nie, maar sy genade bewys. Hoe bewys God sy genade? Nou in die soera wat ek daar vir u aangehaal is, soera 30,
Ek het dit aangehaal uit iemand Byker se vertaling. Nou, iemand Byker was hier by Simonstad, hoof van 'n skool daar, en hy het toe besluit hy was ook imam in die moskee, en hy het besluit om die Koran in Afrikaans te vertaal, maar hy het toe, omdat sy Arabies miskien nie so goed was nie, het hy gebruik gemaak van Muhammad Ali sy Engelse vertaling as vertrek. En Muhammad Ali is nie 'n ortodokse moslim. Hy was een van die Ahmadiyya beweging. En die gevolge is dat van die begin af is daar die Afrikaanse vertaling deur die moslems verwerp. Omdat dit op sekere kritieke punte die Ahmadiyya teologie volg. Veral op die punt van die kruisiging van die Here Jesus. Professor Pieter het net vir u gesê dat die Koran sê, Surah 4 vers 157 en 58, sê die Koran, Jezus is nie gekruisig. Dis 'n teks wat u tog in gedagte moet hou. Want daar lê die groot verskilpunt tussen die Islam en die Christen. Ons groot verskilpunt lê nie by die teologie oor die leer oor God. En ook nie oor Jezus se lewe, want die Islam aanvaar, soos professor Else sê, die maagdelike geboorte van Jezus. Die Koran gee aan die Here Jezus pragtige titels, hy word onder andere ook genoem die Messias, maar dan word daar nie, dit word nie met inhoud gevul om te sê, wat beteken die woord Messias nie, dit is van die Moslems se woord, maar hy is Messias, hy is die Ruh Allah, die gees van God, hy is Kalimat Allah, hy is woord van God. Pragtige titels. Jezus is 'n wonderwerker. Hy het blinde sy oë geopen. Hy het dowe sy ore oopgemaak. Hy het lewendes, hy het dooies opgewek na die lewe. So sê die Koran. Daar word nie die verhale vertel wat ons in die Nuwe Testament kry nie. Daar word net daarna verwys. Dit word byna as bekend veronderstel. Maar dan kom daar natuurlik by die Christelike legendes ook sekere legendes wat dan bygevoeg word. Jezus het kleivoeltjies gemaak en die kleivoeltjies laat wegvlieg. En dan weet ons daai verhaal kom uit die Christelike legendes. Maar blykbaar met Mohammed se reise en sy gesprekke met Christene is dit een van die verhale wat hy gehoor het. En dan plaas ons weer Mohammed, soos professor Els net gesê het, jy moet hom in sy historiese konteks plaas. En sy historiese konteks was dat hy in kontak was met Jode en Christen. Maar ek dink baie van die Jode en Christen self nooit 'n Bybel gehad nie, want Bybels daar was nie boekdrukkings. Bybels het maar, as 'n kerk 'n Bybel het, dan was hulle bevoorreg, so was dit. Want dit moes met die hand oorgeskrywe word. En die gevolge was, die meeste Christene het nie 'n Bybel in die huis gehad. En as hulle dus die verhaal vertel, dan vertel hulle die verhaal soos hulle omgehoor het. Baie keer met legendes daarby. En nou hoor Mohammed daardie verhaal van die Jode en die Christene van sy tyd. En dit is sy kennis van die God van die Jode en die Christen. En met daardie beperkte kennis gaan hy uit as prediker. En hy preek daardie stof oor Abraham, oor Dawid, oor die profete wat vir hom bekend is. En gevolglik ook die boekprofete. Jy sien hom bekend nie. Want die mense wat net om die gehoor gestel is wat nie die boek het, die kan nie Jesaja onthou nie. U is Christen en ek wonder as ek of u moet vra wat het Jesaja gepreek of Jesegiel gepreek. Hoeveel van u gaan onthou wat Jesegiel gesê het? Dink 'n paar van die pastore sal selfs so kry, né? Net broer Bettina, as ek nou skielik vir hom gaan vra wat Jesegiel gepreek het, gaan jy maar net hier en daar 'n stukkie onthou. Maar die verhale onthou ons. Die verhale net. En daarom hoor Mohammed die verhale in Deel. En nou kom hy in kontak met 'n Christelike sekte wat ongelukkig in Suid-Arabië werksaam was. Wat sê dat Jezus is nie gekruisig nie, want Jezus is God. En God kan nie sterf nie.
En daarom het Jezus nie werklik aan die kruis gesterf. En as Mohammed die Jode aanval, en sê vir hulle, julle sê julle die Messias gekruisig. Maar hy het nie gesterf. 'n skynbeeld van hom is gekruisig. En nou kom die Ahmadiyas en sê nee, hy was aan die kruis. Professor Els het dit net gesê. Maar hy het daar net 'n skyndood gehad, en daarom het hy later vir Maria gesê, moenie aan my vat nie, want toe was sy wonde nog te seer. Maar 'n week later kan hy vir Thomas sê, kom steek nou maar jou vingers in my wonde. Dus hy wonde al gesond, maar dan wil die mense die Jode hom nie meer aanvaar nie, en dan gaan Jezus eers deur Afghanistan, en later tot in Kashmir, en hy preek daar, en daar is Jezus dood, en daar is Jezus begrawe, en die leier van die Ahmadiyya sekte het daar sy graf ontdek by Srinagar. So Jezus is wat die Ahmadiyyas betref, was aan die kruis. Hy het 'n skyndood gehad. En nou kom iemand byker en hy vertaal en hy sê Jezus is nie tot die dood toe gekruisig. En die Moslems in Suid-Afrika gesê, ons wil daar die vertaling nie hê, want dit is Ahmadiyya. En dan verwerp hulle 'n vertaling oor wat die Koran sê oor die kruisiging van Jezus. Nou kan jy sien wat 'n belangrikheid dit vir Moslim het. En dit is noodsaaklik dat u as Christen verstaan wat die Islam oor die kruisiging leer. Maar ek het hierdie vertaling uitgehaal omdat ons ook 'n bietjie moet kennis neem van die Afrikaans. En dit is 'n baie mooi vertaling. Ek dink iemand byker het daar geslaag om dit in redelike goeie Afrikaans, lekker Afrikaans vir ons te vertaal. Dit is eintlik nie meer in die handel beskikbaar nie, omdat die Islam dit verwerp het. Ek weet Professor Corpus is besig met die Afrikaanse vertaling op die oomblik. Ek hoop hy bring dit spoedig op die mark. Maar kom ons kyk net dan na daardie gedeelte van Surah 30, verse 17 tot 23 aangehaal. Ek kan verder ook gaan, dit is daar in die leer. Dit gaan oor die goedheid van God. Hy gebruik die woord in die Arabies van 'n ayat. Dit beteken 'n wonder, 'n teken van God. So waar sien ons God se tekens? Prys Allah in die aand en in die môre, en aan hom sê die lof in die hemel en op aarde, in die middel van die nag en in die middel van die dag. So loop God dag en nag. Hy laat die lewende uitgaan uit wat dood is, en die dooie uit die lewende. Dan moet u die woestyn sien, as hy werklik dood is. Dink maar nou Namakwaland. As mens so Namakwaland hier sien, maart maand, april maand, hy is dood. Ek kan dink daar toe ek daai een dag deur Loeriesfontein gery het, en daar in die wêreld, daar is hy swart, mors dood. En dan kom hy reeds, en skielik laat God net lief, en dan blom daar hele wêreld. En dis hierdie agtergrond. Hy laat die aarde herleef as dit dood is. Net so sal u ook opstaan. So as God die natuur wat dood is so kan laat herleef, dan is dit van Mohammed die bewys ook van die opstanding van ons as mense. Ons sal sterwe, maar ons sal opstaan. Dis 'n teken van God. En tot sy tekens, tot sy ayats behoort, dat hy u geskaap het. Daarna het u mens geword en het versprei. Die skepping van die mens is 'n wonder van God. En tot sy tekens behoort, dat hy vir u uit u eie vroue verskaf. En dat julle by hulle rus kan. Daar stem ek met Mohammed saam. Ek dink ek het een van die bestes gewees. Maar dat julle vroue gekry, dit is 'n teken van God se goed. En dat julle in die huwelik rus kan. Tot rus kan. En dat jy tussen julle liefde en goedheid geplaas. Hierin is tekens vir hulle wat na. En ek as Christen kan dit lees en ek kan amen sê. Sonder enige vrees. En tot sy tekens behoort die skepping van die hemel en die aarde. En die verskeidenheid van julle tale en kleure. Hier sit ons hier 'n verskeidenheid, hier voor ons. En die Koran sê,
dis 'n teken van die goedheid van God. As ek aan Afrika dink met sy verskeidenheid van tale en kleure, aanvaar ons dit werklik as teken van God se goedheid. As ek in die Nuwe Testament kom en lees daar van in Openbaring 21 of lees in Openbaring 5 dat die mense kom uit elke volk en stam en taal en naas. En in hoofstuk 21 hoe dat die konings van die aarde die eer hulle heerlikheid, sê die ou vertaling, inbring in die nuwe Jerusalem. Die verskeidenheid van God se gawes aan die nasies. Dan kan ek ook hierop aanwys, kan ek nie. En tot sy tekens word die skepping van die hemel en die aarde, die verskeidenheid van julle tale en kleur. Daarin is alles tekens vir die wat weet. En tot sy tekens word dat julle in die nag mag slaap en in die dag. As wat nou hier sit, sal onthou ek het 'n slag vir hulle gesê, dit beteken nie studente mag slaap in my klas, maar dat julle mag slaap in die nag. Die laaste, my vrou so hier skouerprobleem gehad die laaste tyd, dus ek kan nie lekker slaap in die nag nie. En dan sê mens die Here, dankie vir die wonder van slaap, is dit. En in die wonder dat jy daar in die woestyn waar dit so verskriklik warm is, ook in die middag 'n bietjie kan val. En dat sy guns mag nastreef. En so gaan dit aan. En dan kyk die Koran, dan kyk Mohammed, as ek so mag stel, na die wêreld rondom ons en hy sien oral die tekens van God se goedheid. Die feit dat hy uit die dooie aarde, dat hy op hierdie dooie aarde reën gee. En die feit dat daar skepe op die water is, daar's 'n hele paar soeles wat dit noem as een van God se wonders. Dat mense in skepe kan ry op die see en dat hulle veilig in die huis mag kom, is 'n teken van God se goedheid. So, lieve vriende, wat ek vir u wil klemtoon hier is dat in die Koran word daar ook gekyk dus na God se goedheid in die natuur, in die skepping van God. En as ek die psalms lees, en ek het nou aan professor Els hier 'n kenner van die Ou Testament, maar dink op Psalm 9, hoe dat God se goedheid gesien kan word in sy hele skepping. En ons kry dit ook, die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan, die see en alles wat daarin hoort. Die aarde behoort aan die Here, hierdie wêreld is God se wêreld. This is my Father's world. En daarin kan ons verheug. Ons kan ons verheug in God se skepping, want God het hom in hierdie skepping verheug. God het gesien, en kyk dit wat hy gemaak het is goed. En dan eindig Genesis 1 by vers 31, en God het dit gesien, en dit was baie goed. Dit was volmaak. God verheug hom in sy skepping, en hy wil hê dat sy kinders, die mens, hom oor hierdie skepping ook moet verheug. Daar is die skepping, bewerk dit, bewaak dit, en ek kan amper sê, geniet dit. Dis God se wêreld. En ons mag ons in hierdie wêreld van God verheug. Dis tekens van sy genade. Maar vir my die aangrypende in die Koran is dat die genade van God vir al sy uitdrukking in die vergifnis. En een van die mooie soeras daar vir my is Soera 39. Ek het nou die aanhaling hier vir u gegee uit Soera 39 vers 53 en 54. Say, O my servants who have transgressed against their souls, despair not of the mercy of God. For God forgives all sins, for he is oft forgiving, most merciful. Daar kom ons weer terug by die most merciful, hy is Rahman, en hy is Rahim. Turn ye to your Lord in repentance and bow to his will. Before the penalty comes on you, after that ye shall not be helped. En dan klink dit amper soos die predikers wat ek al gehoor het wat hulle sê, wat ons mense sê, jy moet nie wag tot dit te laat is nie. Moenie wag tot dit te laat is nie. Draai nou om na die Here. En dis byna dieselfde woorde wat ons hier kry. Turn ye to your Lord in repentance and bow to his will before the penalty comes.
After that, you shall not be held. That's the laat. Julle moet nou omdraai en voor God julle sonde kom bely en sy genade vra, want God is die genadige God. En God vergeef, is oft forgiven. God vergewe dikwels. Nou kry ons hierdie tema nie so dikwels in die Koran. Nou waar ons hom kry, word hy vir my pragtig gestel. Maar ek gee dit vir u, sodat u in die gesprek met moslems, kan u met groot vrymoedigheid daar aansluit. En sê, as die Koran dan praat hier oor die feit, dat God vergewe. En dat ek my sonde moet bely. En dat ek moet wag tot dit te laat is. Dat ek nou na God nie kom. Ek kan amper sê, waar staan jy? Het jy al werklik van hierdie aanbod van vergifnis gebruik gemaak? En dan kan ons daarvan oorstap na 1 Johannes. 1 Johannes 1 vers 7, 1 Johannes 1 vers 9. As ek dink by 1 Johannes 1 vers 9 wat vir ons sê, dat as ons sê ons het nie gesondig nie, dan lieg ons. Maar as ons sondes bely, God is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en ons van al ons ongeregtigheid te reinig. So God beloof vergifnis en God beloof vernuwing. En ek is so bly dat professor Elsneto die hele gedagte van die hernuwing, die herskepping so sterk beklemtoon. Want God is die herskepper. God is die vernuwing. En as ek dus met my sonde na die Here toe kom, dan word ek nuut gemaak. En dan kan ons praat vir die wedergeboorte. Wat beteken dit werklik? As ek dink aan wat Paulus sê in 2 Korintiërs 5 vers 17, dat hy wat in Christus is al reeds deel van God se nuwe skepping. Die ou is verby, die nuwe is hier. Ons kan praat oor daardie vernuwende werksaamheid van God. Dat God vergewe, maar God vergewe nie net. Hy maak vir ons nuwe mens. En dit is waar die Heilige Gees kom. Dis die hele gedagte waaroor die Here Jesus praat met Nicodemus, oor die wedergeboorte. Dat God ons totaal wil nuut. En daarom praat Paulus so dikwels in Efesiërs en in Kolossense oor die nuwe mens. Ons moet die ou mens aflê. Ons moet ons beklee met die nuwe mens in die ou vertaling. Daardie nuwe mens wat die beeld van God dra. Ek kan met die moslim daaroor gaan praat en ek kan amper sê my vertrekpunt in die Koran kry. Die Koran kan vir ons 'n brug vorm, 'n vertrekpunt vorm, maar ek kan nie by die Koran self bly nie. Ek moet van die Koran afgaan na die prediking van die woord van die Here. Na wat die Bybel oor God as die genadige God, as die God wat vergeef. As ek dink aan Psalm 32, waar die skrywer sê dat toe hy sy sonde wou bedek, dat hy geen barmhartigheid van dit later het hom gevreet. Maar toe hy by God gekom het, is sy sonde bely. Hoe hy sy vrede daar gehad. So ek dink op Psalm 51. Ek ken soveel gedeeltes, my broer en suster, wat gaan oor God se vergifnis, oor God se goedheid, oor God se genade. As die Koran dus daarna verwys, ek wil vir u as vertrekpunt vanmôre gee, ons miskien sommer heel aan die begin gedoen. 1 Korinte 13 vers 6. Ek wil hom nie, ek onthou hom uit die ou vertaling uit, so ek sal liefst maar die nuwe vertaling lees. Want as mens nie eers begin oud word, dan kyk nou ongelukkig na aan sy kant. Die nuwe vertaling sê verbly, dit verbly hom nie, dis die liefde, die liefde verbly hom nie oor die onreg, maar verheug hom oor die waarheid. Ek is nie bly as ek in die Koran verkeerde dinge lees, oor wat nie reg is. Ek verbly my nie oor die onreg, maar ek verbly my oor dit wat waar is. Dit wat ek daar lees wat die waarheid is, wil ek graag uithaal en onderstreep en as vertrekpunt gebruik.
En daar is groot dele van die waarheid hier. Ek het gesê net waar die groot verskilpunt lê. Die groot verskilpunt lê by die verwerping van die kruis. So die duiwel is gewillig dat ons 80% van die waarheid glo. Solank ek net nie werklik by die kern van die waarheid kom. En die kern van God se genade is by die kruis. Hoe kan ek God se genade verstaan as ek nie die kruis verkondig? Hoe kan ek God se goedheid verkondig? Hoe kan ek God se liefde verkondig sonder om te kom daar waar Jesus sy lewe vir ons afgelê het? Waar God sy seun vir ons gegee het? Waar God se liefde geopenbaar is? God se liefde word geopenbaar in die sterwe en in die opstanding van die Here Jesus. Daar sien ons die openbaring van God se genade. God se genade is nie iets wat daar bo in die hemel bly nie. God se genade het vlees geword. Hy is nie net Rahman nie, hy is Rahim. Hy sy genade bewys op hierdie aarde. En daaroor wil ons praat. Maar ons neem die een, ons kan die Koran neem as vertrekpunt. Maar dan moet ek daarvan af, dit is nie my eind, dis my vertrek. Ek begin maar net dan. En daarvan af loop ek verder. Ek wil graag gaan na bladsy 2 toe van my notas daar. Dit is eintlik al 'n gedeelte daarvan wat u bespreek. Maar op bladsy 2 die van 4 daar is hierdie name van God as Rahman en Rahim, as die God wat baie vergewe, oft vergeven is deel van die Al-Asna Al-Husna, die mooi name van God. En die Moslems het 99 van hierdie mooi name in die Koran ontdek. En daarom het hulle 'n rosekrans, wat hulle baie keer gebruik. Hy is heel dikwels, ek moes eintlik vanmôre maar 1 of 2 van die rosekranse saamgebring het. Die gebedskraal, ken. Want hulle het hom gewoonlik, daar's 99 krale en dan 1 groot kraal. Party van hulle is ingedeel 33 krale, 33 krale, 33 krale en dan 'n hoofkraal. Want die mooiste naam is die naam Allah self. Maar die 99 mooi name van God, wat die moslim dan gaan aftel in sy privaat gebed. Vir al die mense wat behoort aan van die Sufi bewegings, die mystieke bewegings. Hulle sal gaan byvoorbeeld en op 'n donderdag aan gaan zikr, en dan gaan hulle miskien na die kramats toe en dan gaan sit hulle daar en dan vat hulle daai gebedskrale. Party van hulle sal in die moskee gaan sit en dan vat hy sy gebedskrale en dan noem hy die 99 mooi name van God op. En elke keer dan dink hy oor wat daai naam werklik beteken. En ek het nou net daar uit Sura 59 en ek 'n paar van die mooi name vir u uitgehaal. Dit was weer daar uit iemand Byker gevat. Dit is Allah buiten wie daar geen God is nie. Want dit is die eenheid van God staan vir die moslim as absoluut die sentrale in sy boodskap. Daar is nie iemand anders. Hy is die kenner van die onsienlike en die sienlike. So hy is die kenner. Hy is die barmhartige, die genadige. Dis alle buiten wie daar geen God is nie. Hy is die koning, die heilige, die skepper van vrede, die skenker van veiligheid, die bewaker van alles, die almagtige, die hersteller van elke verlies, die besitter van alle grootheid, verhewe is alle bo wat hulle met hom vereenselwig. En dan dink hy aan Mekka, daar waar hulle die hele klomp gode daar in die Kaaba het. Hy is Allah die skepper, die maker, die vorm, aan hom woon die skoonste naam. Alles wat in die hemel en op die aarde is, verheerlik hom. En hy is die almagtige, die alwys. So kry ons dan 99 van hierdie name. Maar u wat bely dat God koning is, kan ons nie met die moslim praat oor God as koning. Hy bely dan self, God is koning. En dan gaan ek na die psalms, en ek sien hoeveel psalms begin met die woorde,
God is koning, God regeer. Hy is Heer. En hy sing net so graag, né? Hy is Heer. Ons, en dis 'n plig om met die Moslem te gesels oor die koningskap van God. En dis een van die mooi name wat hy aan God toeskryf. Die Heilige. Stem jy nie saam? Want as ek die profete lees, as ek Jesaja 6 lees, en ek sien daar hoe dat die engele voor God staan en sing heilig, heilig, heilig is die Here God. As ek Openbaringe lees en ek lees daar oor die heiligheid van God, as ek kyk na ons eie sangbundels en hoeveel van ons liedere gaan oor die heiligheid van God, waar ons die heiligheid van God bely. En die Moslems sê God is heilig. Maar dan moet ons met mekaar praat daaroor. En as ek dan sondig en ek is onheilig, my lewe is haram. My lewe is nie halal voor God. En daarom is daar geskrywe word van die nuwe Jerusalem. In Openbaring 21 en 22 word daar verskeie kere gesê, daar sal niks inkom wat onrein is. Daar sal net inkom wat heilig is. Net hulle wie se klere gewas is in die bloed van die lam. Daar kom niks onreins in. En dan kan die Moslim dit verstaan. Ons kan nie voor God verskyn as ek onrein is. God is heilig. En hulle wat hom dien moet heilig wees. En ek is nie heilig. Daarom het ek genade nodig. Daarom moet ek eers geheilig word. Daarom moet daar iets in my lewe gebeur. Ek het vergifnis nodig van die verlede, maar ek het meer as vergifnis nodig. Ek het verlossing nodig, ek het heiligmaking nodig, ek het 'n totale vernuwing nodig. Ek moet weer gebore word, ek moet 'n nuwe mens word. Alleen dan kan ek heilig wees. Dit kan ek nie self doen. Die vrou sal onthou, toe ons seuns, 3 seuns, toe so 'n jong leidjie was. Ons seun Michael, wat nou dokter is op ons Obaai, een dink aanstel. Toe kom daar iemand daar in die gemeente waar ons is, die dag die gansfees toespreek. En omdat ek vir hom lankal ken, toe nooi hulle uit, hulle kan die middag by ons kom eet, en hy kom daar aan, en toe het hy sy 2 mooi dogters. En my seun is omtrent so 12 jaar oud. Dis die eerste keer dat ek agterkom, dat 'n dogter vir hom mooi is. Want hy het daar in die tuin gespeel, en hy was vuil, en hy het gesien, hier klim die 2 mooi dogters af, en hy is daar in die badkamer in, en skielik kom hy in die badkamer uit, en hy van nuwe sy skoon klere aangetrek, die haartjies in sy kam, en hy het sy gesig so ver gewas, en sy hande hier so gewas, maar hier loop sy bruintouwe hier af, en hier laas is dit vreeslik vuil. En toe ons in die badkamer kom, toe lyk hy handdoeke verskrik. Toe die nat gewas en skoon afgedroog. So is ons. As ek myself moet was, as ek myself moet reinig, gaan ek presies self. Ek het 'n totale reiniging nodig. Om dit in moslimtaal te stel, ek het nie 'n goedsel nodig, ek het sommer 'n goedsel nodig. Ek moet totaal geplat word. Ek moet totaal nuut gemaak word. En dis wat God. Dis wat God. Ek het die totale vernuwing nodig. En ek kan met die moslim daaroor praat, want God is heilig. En ek moet met hom praat oor die heiligheid van God. Wat ek vir u probeer wys, liewe vriende, is dat ons kan vanuit die Koran, kan ons dus die brug kry na die evangelie. Die Koran gee vir my die brug. Maar dan moet ek daarvan af terugstap. Ek moet my nie gaan verbly oor die ongeregtigheid. Daar is dinge wat verkeerd is, daar is dinge waarmee ek nie saamstem nie. Maar kom ons laat dit vir eers daar. Kom ons gaan konsentreer 'n slag op die dinge waaroor ons saamstem. En daar is mooi dinge waaroor ons kan praat. Hoe reageer mens nou op die goedheid van God? Dankie. Dis nou soos by die voetbalveld, waar daar 'n wit kaart en 'n rooi kaart opgesteek. Ek het die wit kaart gekry.
Hoe reageer mens nou op die goedheid van God? Die Koran sê, jy reageer op die goedheid van God deur jouself aan God te onderwerp. Jouself aan God oor te gee. En dan sê my siel weer 'n slag amen. Want hoe anders reageer ek op God se goedheid? Die Islam sê, of die Koran sê dat om nie op die goedheid van God te reageer deur jouself te onderwerp, is ondankbaarheid en is afgodediens. Dis die twee groot sondes in die Islam. Ondankbaarheid is eintlik kufr, waar ons woord kafir en ongelukkig ons woord kafir genaamd, né? Kafir is dus 'n ongelowige, ondankbare mens, iemand wat nie hom aan God onderwerp. Daarom verwerp ek die woord vir alles ons ongelowige mense. Maar kufr, ondankbaarheid, ongeloof en shirk, om gode naas God aan te is die tekens van ondankbaar. Jy eer nie God in sy genade en goedheid. Nou vind jy substituut gode. Nou kom jy en jy's ondankbaar, jy steer jou nie aan God, jy leef sonder God. Maar om God werklik te eer, beteken om jouself te onderwerp, jouself oor te gee. En die mooiste vers daaroor is Surah 4, vers 125, wat ek daar uit twee vertalings vir u aangehaal het. Die een is die een van Yusuf Ali, wat ek hier by my het. Who can be better in religion than one who submits his whole self to God? Who submits his whole self to God, does good, and follows the way of Abraham, the true in faith. Nou, soos terug by professor Elsa sê het van Abraham. Mohammed het gesê, hy wil nie 'n Jood wees nie, hy wil nie 'n Christen wees nie, want hy volg die godsdienst van Abraham. Abraham was nie 'n Jood nie, Abraham was nie 'n Christen. Abraham het voor die Jode, voor die Christene geleef. So hy volg die godsdienst van Abraham. Maar, who can be better in religion than one who submits his whole self to God? Die Zafrulakaanse vertaling is, who submits himself wholly to Allah. Absolute oorgang. En ek kan amper sê, waaroor wil ek met die moslim praat? Ek wil juist met hom praat oor absolute oorgang. Ek wil oor niks anders praat. Ek wil nie met hom praat oor hoeveel vrouens Mohammed gehad het. Stel nie aan belang. Ek wil nie met hom praat of Mohammed epileptische aanvallen gekry het of nie. Dis nie my belangstelling. Ek wil met hom praat oor absolute oorgawe aan God. En oor totale lewensvernieuwing. En die Koran gee vir my die brug daarheen. Jy sal dieselfde kry in Surah 2 vers 112. Ek kan maar gaan kyk van die wat Koran sê. Daar word ook oor hierdie absolute oorgawe. En dis wat die woord Islam beteken. Islam beteken oorgawe aan God. En 'n moslim is dus iemand wat homself aan God oorgegee. En ek het dus die reg om vir 'n moslim te vra, het jy jouself werklik aan God oorgegee? En ek het die reg om te oor 'n moslim te getuig oor my oorgawe aan die Here Jesus, aan God. Ek het die reg daartoe. Wat dit betref, die Bybel sê vir my dat ek God moet lief hê, en dit word sondag vir sondag vir my keer op keer weer gesê, en as leraars het ons dit hoeveel keer gelees in die wet, dat jy moet God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, met al jou krag, met jou totale mens wees, jou hele hart, die setel van jou emosies, jou hele siel, jou hele verstand, alles wetenskap, alles denke, alles studies, alles krag, elke druppel van ons energie, elke tikkie van ons tyd. Is dit nie waaroor ons wil praat? Wil ons nie praat oor Romeine 12 vers 1 en 2, waar Paulus vir ons sê dat die hart van ons godsdienst, miskien moet ek dit slag vir jy lees, jy ken dit, maar kom ek lees maar net daai eerste 2 verse weer. En nou doen ek 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferminge van God, gee julle self aan God as 'n lewende, heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike, dit is die hart van julle godsdienst. Gee julle self as 'n offer aan God. En dan gaan dit oor die vernuwing. Julle moet nie aan hierdie sondige wêreld gelyk word, sê vers 2, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dis oorgang. Dan kan ek amper sê, dis Islam. Om my werklik self aan God totaal oor te gee.
om in my denke en in alles vernuwe te word. En as ek nie vernuwe is, kan ek God nie werklik dien. Ek moet totaal nuut gemaak. En daarom, liewe vriende, wil ek afsluit deur net te sê dat hierdie boodskap van absolute oorgawe is die hart van die prediking van die hele Bybel. As ek byvoorbeeld dink aan Romeine 14 vers 7 en vers 8, waar Paulus wil sê, en dan haal hy eintlik aan 'n lied wat daar gesing is. Ons weet nie of dit 'n gedig is, wat hy gedig het, of 'n lied is wat die kerk alreeds daai tyd gesing het nie. Maar niemand van ons leef vir homself. En niemand van ons sterf vir homself nie. As ons leef, dan leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, dan sterf ons tot eer van die Here. En of ons nou lewe of sterwe, ons behoort aan die Here. Op dink aan Filippense 1 vers 21, waar hy sê, vir my is die lewe Christus en die sterwe is wins. Want om hier te bly, beteken vir my vrugbare arbeid. En as ek gaan, dan gaan ek om by hom te wees, en dis verre weg te wees. Vir my is die lewe Christus en die sterwe is wins. My enigste troos in lewe en dood is dat ek in Christus Jesus behoort. Dit kan ons met ons hele hart sien. En ek wil dus met die Moslem praat oor absolute oorgawe aan hierdie God wat genadig en wat goed is. Baie dankie. Ek wil amper sê, soos ek lees in die skrif, ten opsigte van die Here Jesus was gesê, hy praat nie soos die skrifgeleerdes nie, maar hy praat met gesag. En dit is wat ons sekerlik in gedeel het. Professor, dit was baie inspirerend, maar ek dink tog hier is nog vrae. Wat die kortlis vra moet is die tyd so bietjie rek, is daar tog iets seker in die hart wat jy wil doen. Dan kan jy dit nou doen, maar dan wil ons vra dat jy asseblief na vore kom, dat jy die mikrofoon gebruik, want ons broers, susters daar agter kan nie mooi hoor. Net 'n vraag om te vra. En die wat vra, kom sommer dadelik hier na vore, dan kan jy die mikrofoon gebruik. Asseblief, kom maar nou. Herhaal dit asseblief. Nee, ek sal maar herhaal. Die vraag is van waar my belangstelling in die Islam. Die Here het my geroep om sendingwerk onder Indiërs te doen. En hier in my laaste jaar op universiteit. Eintlik het dit 'n lang aanloop gehad. Ek het tot bekering gekom, toe was ek al reeds teologiese student. En toe het ons later een toneelstuk opgevat Kenia. En daar in Kenia toe ons in Eldoret moes gaan die reëlings tref vir die toneelstukkie. Ek gaan toe vooruit om sale te kry, die soort van dinge en iemand anders. Toe het van die Christene in Nairobi vir ons die dokter, 'n naam van 'n Indiese dokter gegee. En hy kom toe daar, die Jetabai te tel, ek sal nooit vergeet nie. En hy nooi ons die aand om by hulle te kom eet. Dus het hierdie boertjie uit die Mpumalanga se wêreld, wat nog nooit in 'n Indië-huis was nie. Sy eerste ondervinding van in 'n Indië-huis aan hulle tafel te sit en lekker curry. En toe begin hy sy getuienis gee. En ek wil nou nie daarop ingaan nie, as gaan ek nou die tyd heeltemal verspeel. Maar om 'n lang storie kort te maak, vertel hy hoe dat hy tot bekering gekom het, maar hy nooit gedoop is. En toe kom hy in Skotland vir 'n konferensie. Hy sê terwyl hy daar was, toe voel hy 'n baie sterk drang om gedoop. Hy stap na die kerk toe en hy kry die predikant aan die konsistorie. En hy sê vir hom, dis toe vir hom wonderlik om 'n Indiër-Christen te ontmoet, maar toe hy vra om gedoop te word, toe skrik die predikant om uitskoot. En die gebeur daar's apartheid in Skotland op. Maar hy skrik om te uitskoot, nog nooit 'n Indiër daar gedoop nie, hy weet hoe gaan sy gemeente regeer nie, En hy sê, hy is daar weg, en hy was bitter teleurgesteld. Hy sê, maar stadig maar seker het hy dit verwerk. En die volgende week stap hy die straat af met 'n gaan reën, en hy hardloop so op die eerste huis 'n stoepie op. En die man kom en die maak weet op die eerste pastorie. Hy het nou die dominee kerk gesien, nou is hy by die pastorie en hy het nie geweet dis die pastorie. Hy sê toe die dominee om sien, toe begin hy weer verskonings maak.
Toe sê van nee man, vergeet dit, ek was teleurgesteld die hele Christendom, maar toe besef ek, dis nie Christendom nie. Of dis nie Jezus wat my verwerp het. Dis die kerk. Hy sê, want Jezus sou my in die eerste modderpoel in die straat gedoen. En toe kry Jack erbij een smile. Ek dink nee, jy sal my my woord vergeef. Ek kry so een lach. En hy sê, you know, the Lord used me to lead my first minister to Christ. And the next Sunday, I was baptized. En hy weet nie op daai oomblik was hy besig om in 'n jong teologiese streek by die saad te sien. Ek het nog nooit vir hom kans gehad om dankie te sê nie, maar een van die eerste mense wat ek gaan opsoek in die hemel is vir Gemeente by om nog dankie te sê. Maar dit lei daartoe dat ek begin sendingwerk onder die Indiërs. En die oomblik as jy onder die Indiërs begin werk, dan moet jy twee groot godsdienste leer ken. Islam en Hindoeïsme. En ons werk het onder die Hindoes begin groei, en onder die Islam het mens hier en daar kontakte gehad, maar en toe het ek gevoel nee, nou moet ek op hierdie vlak my dieper ingaan. En dis eintlik vandaar dat my baie geloop. Maar eintlik het dit in Kenia begin by 'n kerk. Ja, dankie. Ja, kom ek. Ja. Die nog genoem van die Moslems nie afvoer aan aanbid. Ja. Kan jy weet waarom die maan nie ster? Die maan en die ster is eintlik 'n teken wat simbool wat baie ouer is as die Islam. Dit was tot 'n groot mate die Perse leers het as een van hulle embleme die maan en die ster gehad. En toe die Islam begin uitbeweeg na die, kan sê, en Persië dus Islam aanvaar, toe word dit herinterpreteer. In die sin dat die maan word gesien as die teken van die nuwe maan, wat so 'n rol speel veral met Ramadan. Wanneer jy Ramadan begin, jy moet die nuwe maan eers sien en jy mag nie die Ramadan eindig, die vasmaand, voordat jy die nuwe maan gesien het nie. So die nuwe maan speel 'n vreeslike rol in die vaststelling van sekere heilige dae. Maar eintlik is die teken baie oud. Hy kom eintlik uit die militêre wêreld van Persië. Pastoor, in die aanbieding het u genoem van die verskil in die onder die moslimgeleerdere oor die Ahmadiyya. Ek sal graag lyk dat u dit so bietjie sal oopmaak daar vir ons ander gelowiges ook. Die verskil tussen die gewone moslim en die Ahmadiyya. Ek kan dit baie kortlik so stel dat die Ahmadiyya het in Kashmir begin in Indië onder leiding van Mirza Ghulam Ahmad in die laaste eeu. En Mirza Ghulam Ahmad se groot bekommernis was die feit dat die Christensendeling so 'n ingang kon kry onder die moslems. Nie net onder die Hindus, maar ook onder die moslems. Veral omdat die Christen die klem gelê het op die feit dat Jezus het opgestaan uit die dood en leef. En diep in Mohammed in Mirza Ghulam Ahmad se harte daar 'n soort van 'n weerstand daarteen opgehou. En wou hy verkondig en sê hy dit ook in sy geskrifte, dat hy het 'n jihad begin, 'n heilige oorlog teen die kruis en die opstand. So hy wil bewys dat Jezus is dood en begrawe, daar moet hy sy graf ontdek in Swenigar en Maria se graf en al die dinge, maar Jezus is dood en begrawe. En hy het vir die moslems gesê, julle maak van Jezus iemand groter as Mohammed, want julle as julle op Hajj gaan, dan gaan julle en julle gaan kyk na Mohammed se graf. Maar julle sê, Jezus is nie gekruisig nie, Jezus is nie gesterf nie, Jezus is lewend in die hemel, en hy kom weer. En as julle aanvaar dat Jezus leef en weerkom, dan is Jezus groter as Mohammed. Dit Mirza Ghulam Ahmad self gesê. En daarom wil hy bewys, Jezus is dood en begrawe. En toe het hy natuurlijk 'n stapie verder gegaan later en homself aangebied as die Messias. Hy is die Messias.
En die gevolge is dat die hele Islam en die Ahmadiyya beweging totaal verwel. Want hulle verkondig nommer 1 dat Jezus aan die kruis was. En die Islam sê Jezus was nooit aan die kruis. Hulle sê Jezus is dood, terwyl die hele Islam wag op die wederkoms van Jezus. En die tweede ding natuurlik is die feit dat hy sê hy is die Messias. En hy is 'n profeet. En die Koran sê Jezus is die Messias. En die Koran praat nie van nog 'n profeet wat kom. So wat daar het die groot verskil gekom. Maar toe kom daar baie propaganda van die Ahmadiyya kant af na Suid-Afrika. Want van hulle het toe begin met die hele jihad, die heilige oorlog teen die Christene. 'n Deel van daai heilige oorlog is ook die verspreiding van traktaatjies. En Ahmadiyya van Natal, en ek hoor Ahmad is nou dood, maar Ahmadiyya sy hele teologie is gebaseer op die Ahmadiyya leerstelling. En aan die ander kant in die Ahmadiyya is natuurlik hier in Kaapstad en Athlone 'n moskee. En dit het hier die dinge so warm gemaak dat daar in die hele klompie van die Sunni moskees en daar plakate opgegaan om te sê dat Ahmadiyya en Qadiani en Baha'is mag nie in hierdie moskee inkom. En hulle is ook daar is ook besluit geneem deur die Muslim Judicial Council dat die Ahmadiyya mag nie eens in 'n moslim begraafplaas begrawe word nie, want hy is 'n kafir. Hy is 'n kafir omdat hy die kruising van Jezus. Kan sy daai leerstelling verkondig. Goed. Daar nog 'n vraag moet. Ja. Wat se betekenis het die direk genoem? Wat se betekenis het die wederkoms van Christus vir die Islam? Verwag hulle dit? Ja, dit word verwag. Kyk, die Koran, daar is 'n paar tekste in die Koran wat dit ten grondslag lê. Die een van die tekste wat dit ten grondslag lê, is Surah 19 vers 33. Dis die surah wat gaan oor die geboorte van Jezus. En in daardie surah word gesê dat Jezus die baba, kyk, een van die wonderwerke wat Jezus gedoen het, dit is dat hy as baba gepreek het. En in daardie preek sê hy, geseënd is ek die dag toe ek gebore is, en die dag wanneer ek sterf, en die dag wanneer ek weer opstaan. So hier leer Jezus as baba alreeds dat hy maagdelik gebore is, want hy verdedig sy maagdelike geboorte, en hy sterwe en hy staan op, en dis nog die Christelike getuienis. En nou sê Surah 4, Jezus is nie gekruisig. Nou sit die Islam met daardie problematiek. Van een teks praat oor Jezus is nie gekruisig, nie, hy het nie gesterf, nie, hy is lewendig opgeneem hemel toe, so Jezus leef. En die ander teks sê, het Jezus self gesê, geseënd is ek die dag toe gebore is, en die dag wanneer ek sterf. En toe is daar aan Mohammed, volgens die tradisies, die vraag gestel. Daar is verskillende vrae gestel, maar een van die vrae was, is sy wederkoms? Oor hierdie teks. En het Jezus verduidelik, dat hy weer sal. En as mens nou die tradisies lees, en daar is baie interessante tradisies daar. Een van die tradisies is dat hy op 'n Vrydagmiddag sal kom. En dan gaan hy reguit op gaan moskee toe, want Jezus is 'n moslim. Al die profete was moslims, hulle het self aan God oorgegee. So, dan sal Jezus op gaan moskee toe. En as die imam hom sien aankom, dan sal die imam sê, dan maar kom lei jy die gebed. Dan sal Jezus sê, nee, ek bid agter jou aan. En terwyl Jezus en die moslims dan besig is om op die Vrydagmiddag by die groot diens daar te aanbid, dan kom die Antichrist, die Al-Dajjal, kom hy met sy 70.000 Jode. Onthou die Al-Dajjal, die Antichrist is 'n Jood. Hy het sy een oog, lyk so 'n druiwekorrel wat jy uitgedruk het, so sê die tradisies. En hy draai dus miskien amper sê ek draai 'n oogklappie, dan kyk aan Dayan. Maar hy sy een oog, hy is blind in die een oog. En dan kom hy in die 70.000 Jode, kom hulle nou aan, en dan gaan Jezus uit, en dan maak hy die Antichrist dood, en dan val die moslims die Jode aan, en dan maak hulle dood, en as daar nog een Jood oorbly, en die kruip agter 'n boom weg, dan sê die boom, Moslim, dis 'n Joodjie. En as hy agter 'n klip weg kruip, dan sê die klip, Moslim, dis 'n Joodjie. En dan sal hulle die Jode uitroei, al die Jode wat volgelinge is van die Antichrist. En dan sal Jezus trou
Hy word koning in Arabië, hy sal trou, hy sal kinders hê, hy sal begrawe word, in die graf wat laat vir hom opgehou word, in Medina, laasmaal. Want daar is 'n ander tradisie, het Mohammed gesê, die dag met die opstaan, sal hy opstaan tussen Abu Bakr, sy latere skoonvader, ek kan sê sy skoonvader en sy latere opvolger, en Isa ben Miriam. So Jezus moet naast Mohammed begrawe. So Jezus moet nog kom, hy moet nog sterwe, en hy moet dan opstaan die laaste dag. So dis die verwagting. En daaroor is daar hier in Suid-Afrika 'n hele paar boekies geskrywe, juist teen die Ahmadiyya, waar ortodokse moslems dan die wederkoms van Jezus verdedig en verduidelik. En teruggaan na die tradities. En ek dink ons kan daar ook 'n baie deeglike gesprek met moslems voer oor die wederkoms. Kan jy nou alles onthou wat gesê was? Nou daarom het ons kassette, daarom het ons op die videobande, en by herhaling om dit weer te speel, dink ek gaan dit meer duidelik word. Maar nou gaan ons vir ons broeder Benford Young van die Life Challenge vra net so 10 minute, 15 minute met ons gesprek, maar ek wil net een vraag hier nog vra wat my bietjie kwel, is dit, as jy dit sal beantwoord. Jy praat nou van die moslems glo Jesus is in die hemel, met ander woorde, hy moes opgestaan het een of ander tyd. Hoe glo hulle dat hy opgestaan? Nee, hy het nie opgestaan, hy is nooit gekruisig, hy is nie dood. Is hy lewendig hemel toe? Hy is lewendig, en die moslems lê daarop klem, veral die oor die Ahmadiyya word gesê, hy is lewendig en liggaamlik opgeneem hemel. Want dit is ook teenoor mense aan die ander kant soos Jumal en ander wat gesê het, Jezus is net geestelik opgeneem hemel. Net sy geest is op. En die moslems sê, hy is lewendig en liggaamlik. Die hele storie wat daar verbind word, is hoe dat die meeste moslems sal sê, die persoon wat gekruisig is Judas. Judas het gekom met die soldate om vir hulle te wys waar Jezus is. Nou volgens die moslim verklarings was Jezus toe in 'n mirasie, en Judas het ingegaan om Jezus te gaan uithaal, en in tussentyd het God Jezus weggeneem hemel toe, en het hy Judas sy gesig verander om te lyk soos Jezus. En toe Judas uitkom, toe gryp die soldaat. En hy probeer keer en sê, nee, maar dis nie ek, jy sê, ons kan sien is Jezus. En die man wat is aan die kruis sterwe, is Judas. En daarom het hy uitgeroep aan die kruis, my God, waarom het u my verlaat? Want hy was die God verlate mens. Maar Jezus is nie gekruisig. So volgens die Islam was Jezus nooit aan die kruis nie. Jezus is deur God direct hemel toe gevat. Soos hemel. Soos hemel. Baie dankie. Ek wil die broeder aan die voorstel, hy is 'n sendeling wat jarelang met Life Challenge besig is en ook sin. En hy het ook hier 'n aankondiging in verband met daardie kursus wat jy wil gee, né, die kurs. Ja. O ja, goed. Kry net die gereedskap gou reg. U het alreeds besoek afgelê daar by die tafel om te baie insiggewend om daardie traktate en boekies te bekom en te bestudeer. Ons kan nie maar net in een dag se tyd alles leer nie. Dis eintlik maar die begin nog van groter dinge, verdieping in hierdie pragtige voorleggings wat ons hier ontvang het. Gelukkig, ek is Duits en so ek praat nie te veel Afrikaans nie, so that you don't roll over the floor laughing at my Afrikaans. I will rather speak English, and I hope you bear with me. Yes, as Pastor said, we are involved in courses with SIM, that stands for Society of International Ministries, the original Sudan Interior Mission. And I have the privilege to share a little bit about our ministry, and I want to point out 3 main points, and that is that we are very practically minded in our endeavor of reaching Muslims. So one thing is not only that we do courses, but our courses have a practical implication. It gets really people in touch with Muslims, and they really are able to share the gospel. It's not only to take an individual Christian and mobilize him and equip him to speak to Muslims,
Rather, we see ourselves as assisting the local church according to how they can fit it into their program and how they want to tailor it so that they can have a Muslim outreach from their own church. And so we are just assisting. We are never there to take over the role. And a few people in the audience that I know, they know us quite well, and we have done courses in their churches, or they know about our work. And the idea is that we equip them, the church itself will develop its own Muslim outreach the way that is suitable to that church. And that will be different to a church, let's say, in the southern suburbs of Cape Town, or a church like this one here in a more traditional white area. And so there will be different approaches needed for different locations. Some will maybe reach Muslims at their work, and they need something different than people who will live next door to a Muslim person and want to reach their neighbor. So there are differences in that. But we want to enable, equip, and so our emphasis is on equipping and assisting. Now, how do we do this? Unfortunately, we don't have an overhead here. I have all my transparencies here, but basically the idea is that we, first of all, help the church to catch the vision of reaching Muslims. Let's face it, maybe some of us are here this morning because we do not know how to approach the Muslims in the first place, or we are scared. And a lot of people in churches are scared, especially after the happenings with Pagan and so on. How can you speak to these people, etc.? Also, Ahmed Didat has produced a lot of propagation material that scared a lot of Christians, and so they say, no, you can't talk to these people. But that's not true. That's just a lie that the devil has raised up. One can actually very well talk to the Christians, to the Muslims, as a Christian. And so what we do is we help, first of all, create an awareness in a church so that the whole congregation gets the idea who are Muslims, what are they all about, and what do they believe, similar to what we are doing this morning. And then what we offer is a one-day seminar, and we have produced a set of study notes. It's very simple material. It exists in English and Afrikaans, and it's very inexpensive. And that we use that material as teaching material on, let's say, a Saturday morning or Saturday going maybe like today up to about 3 o'clock. And we go through the basics of Islam, and we call this our Muslim Evangelism Seminar. And then after that, we offer to the church a number of different approaches, how they now can go out practically and get involved in Muslim evangelism. I sort of say to myself, I do not want to teach longer than 5 hours about Muslim evangelism without getting in touch with a Muslim, because we're getting big-headed and we're getting weak feet. So rather, let's get practical. And one course that we have is called the ABC of Muslim Outreach. It exists also in English and Afrikaans, so one can actually give a copy to whatever the people prefer. And they are done absolutely synchronous, so you can teach from an English or Afrikaans copy, and everybody has his notes in the language of preference. That's a course that has 2 introductory evenings, and then another 8 evenings with practical outreach, where people go out and meet Muslim in a strategic setting, for example, in a door-to-door situation. This can be done in an evening, it can be done for mothers meeting in the morning or something like this, but it is hands-on experience, and people are taught for 20 minutes, then they go out for an hour and have a meaningful conversation with a Muslim. They come back and they have a report back session. Some people might probably know Evangelism Explosion, EE3. It's sort of a similar setup, not just that it's geared to Muslim evangelism. It's very basic. One doesn't have to have a doctorate like the different speakers this morning. You can be just a normal, simple Christian and go out and do this. And we follow a course like this. We follow up with specific trainings. For example, somebody has asked about Ahmadiyyans. If you go out in Athlone, where that mosque is of the Ahmadiyyans, you will need that specific topic taught to you. So we will add that as a special topic. Or we will speak about women in Islam for a mother's school.
So we will then only add to that teaching whatever is really necessary for the Christian as he needs. We have a little support structure going, and that is our co-worker meeting happens 4 times a year to sort of help with the motivation and with the interest to keep that up, where all the co-workers from different churches, different denominations come together, share about their experience, get a little bit more teaching on certain topics, etc. What we also do in order to facilitate the whole thing is we have a lot of material produced. And I didn't bring everything here because I'm not a salesperson, but just there's material on when you stand in front of the book table on the left that is all for giving to Muslims. It's material that is specifically written for the Muslim audience. It's tracts like, what do you think of the Messiah? The question Jesus asked his disciples. The term Messiah is mentioned in the Quran, but there's no explanation given what it means. That's an opportunity to share something about what Messiah really means. Or why do you, 4 good reasons why you should know the book. And that's obviously pointing to then why a Muslim should read the Bible. And that tract has a follow-up tract with a little booklet that explains the reliability of the Bible. And then we got a tract series here. Yusuf asked himself, Fatima asked Mary, the Merciful God. These are very simple tracts to give to a Muslim. And this material is very inexpensive because we want to mass distribute it. We want to really get it out. And this can really provide a good starting point. Just in case you buy something, don't just give it to a Muslim. Give it to a Muslim and say, I came across this. What do you think about this? And then he can read it, and you have the right to come back to him and ask him about it. Okay, so far just a little bit about our ministry. I know the time is short, and the time is actually up. Let me just mention a couple of other things. We, working together with churches, we try to have one specific big outreach a year, where we partner with some church that invites us. And this year we will be in town together with the church, and we call this our vacation outreach or vac mission. And that is for students who are at university. Once they finish their exams, they do not know what to do until Christmas. So we have designed this 10 days program where they are taught about Islam in an intensive way and where they do practical outreach for 10 days. That's happening from the 13th to the 23rd of November. If you want to know more, please let me know. Then another thing that we have helped to set up and that you should be aware of is the Study Center for Ministry to Muslims. Now that's not something that is SIM owned. It is actually something that has come into being in a joint venture from a number of missions that work here in the Western Cape and together with BI in Corpus, the Bible Institute. The Bible Institute is hosting this Study Center for Ministry to Muslims, and a course is run twice a year. The next course will be in February, and the second course will be between the Bible school semesters, so that Bible school students could possibly sign up. The course is 4 weeks long, but it's broken up in modules. There's an introductory module that everybody has to take. And then you can choose from any of the other 3 modules, but ideally one should take all 4. But each module is 1 week long that follows on. So it's a total of 4 weeks. Information about that you can pick up on the book table. It's those green leaflets. And please take them along and give them to people who maybe want to go to the Middle East or want to get involved in Muslim evangelism and have a week or 2 or 3 or 4 weeks time sometime next year to really learn in depth about Muslim evangelism. It's very good teaching with a number of teachers from all over the place with practical experience. And then let me say a final word about CCM, Christian Concern for Muslims. That is now going for, well, I don't know, 12 years or something like that. It's a long time. It's a federation, it's a loose working group of missions and Christian organization churches who are interested in Muslim evangelism in Southern Africa.
And every year there's an October meeting for the leaders, and there's a conference over Easter for anybody else who is interested in practically involved in Muslim outreach. And we coordinate nationwide Muslim evangelism in ECC and in Christian concern for Muslims. And so I think you should just know about that, and if you want to know more, then just speak to me, or speak to Neville Tutor, one of our pillars in the work in the back there. See his name tag and you'll find him out. So please contact us and find out more about what is happening on the ground, on the practical side of things. Thank you very much.